Goeiemôre, dit is vandag Woensdag die 29ste Junie. Dis my voorreg om met jou te praat. Ja, ek is in 'n splinte nuwe vertrek reg langs aan my golfshop en ek gaan die woord uit hierdie kamer vir julle bedien. Dis net bietjie beter. Baie keer kom mense my besoek en nou dat ons nie meer maskers kan dra nie, kan hulle hier voor my kon sit en ons kan lekker gesels terwyl die ouens hier langs aan die golfstokke koop. Nou ja, ek wil vandag met jou praat. Ek moet eintlik vandag Engels praat. I'm supposed to speak English today. But I'm not going to do it because I've got something very special on my heart for the Afrikaans-speaking people and for everybody that understands Afrikaans. Tomorrow morning, I'll definitely do the English version. And I promise this will be the one for the youth. I promised you. So I'm going to do it. So this morning, what's on my heart, what's op my hart is vanmôre is die volgende. Terwyl ek strand gery en slaap het, en gister het ons die aankondiging gekry dat dit is nou hierdie fase stage 6 of wat ook al van load shedding. En eerste ding wat in jou hart inkom is hierdie iets in jou, something in your heart, iets gebeur hier binne in jou hart wat vir jou sê dinge is nie reg nie. Dinge is nie goed nie. Nou ja, ek en jy moet dit aanvaar. Ek kry so jammer vir soveel besighede wat hulle besighede moet toemaak en wat nie geld kry nie. Dit dui net op een ding en dis op slegte goed. Nou ek wil vanmôre nie oor slegte goed praat nie, ek wil oor goeie goed praat. Jy gaan nou vir my sê, Dawie, hoekom praat jy oor goeie goed? Kan jy nie sien wat om jou gebeur nie? Verseker sien ek dit. Ek wil net hê jy moet vanmôre iets verstaan dat ek en jy hoort nie op hierdie aarde nie. Ek en jy is in 'n ander koninkryk. Ons bly op hierdie aarde, ja, net vir 'n rukkie. Maar daar's 'n ander plek wat eintlik vir ons voorberei word. En ek en jy moet 'n bietjie vasbyt. En wat belangrik is, is wat ons sê en wat ons doen in hierdie tyd. Want daar's mense wat na ons luister. Kan jy jouself indink as ek nou vanmôre julle vertel hoe sleg die regering is en hoe sleg Eskom is en hoe sleg die land is? Dink jy my kind sal hoop kry in hierdie situasie? Dan gaan jy vir my sê, Dawie, maar as jy nie blind nie. Ja, ek sien dit. Maar die woord het gesê dit sal so wees. Die van julle wat in die woord is, weet al hierdie goed moet gebeur. Ek gaan hier met mooi hoor. Al hierdie goed moet gebeur. Hoekom? Daar gaan nog moeiliker tye kom. Hoor my? Daar gaan moeiliker tye kom. Maar my werk, en ek glo al die ouens daar buite wat in die bedieninge se werk is, is om ons te bemoedig, om ons te laat vertel dat die Here gaan saam met ons in hierdie ding in. Maar wat belangrik is, ons moenie negatiewe goed sê nie. Ja, jy sê vir my, sê Dawie, hoe is dit moontlik? Ek sê vir jou, ons moet vashou aan hoop. Ons moet vashou aan hoop, want my kinders hoor my elke dag. Hulle sien die krag gaan af. Hulle sien wat gebeur. Maar wat ek sê en wat ek doen is belangrik. Nou ek gaan vir jou twee stukkies lees. Twee stukkies, hoor 'n bietjie wat sê die woord. Hy sê hierso. Hy sê hierso in Johannes. Johannes, hy sê: "As julle die wêreld julle haat, as die wêreld julle haat," Johannes 15 vers 18. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy voor my my gehaat het. Met ander woorde, die wêreld het eers vir Jesus gehaat voor hulle vir ons gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Ek en jy is nie van hierdie wêreld nie. Ons is nie die eiendom van hierdie wêreld nie. Ons is gemaak vir 'n ander plek. Verskoning. Wat wil ek vir jou sê vanmôre? Ek wil jou nog iets lees. Hy sê in die ou vertaling in 1 Petrus 1 Petrus 4. Hy sê die volgende. 1 Petrus 4. Hy sê, maar wanneer hierdie goed kom, wanneer hierdie goed kom, vers 12, geliefdes, julle moenie verbaas wees. Geliefdes, moenie verbaas wees oor hierdie vuurgloed van vervolging wat na julle as beproewing dien oor julle sal kom nie. Maar na mate julle gemeenskap het met die lyde van Christus, moet julle bly wees sodat julle in die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Jo. Dawie, jy praat snaaks so goed vandag. Wat moet ons nou maak? Moet ons dit nou maar net alles gelate aanvaar? Kom ek sê vir jou, dis nie die Here wat ons kan help. Ek kom met die antwoord. Ek het tog net oor probleme gepraat. Dis nie die Here wat my en jou kan help. Dis net gebed. Help dat ons kan verstaan wat ons nie kan verander nie. Help dat ons kan bid. Die Here sê ons moet vir ons bid. Ons moet bid vir hulle onvermoë. Ons moet bid dat hulle by redding sal uitkom. Want dit wat gebeur is die saad wat hulle gesaai het. Want hierdie Bybel leer ons, wat ook al jy saai, gaan jy oes. Die oes is besig om op te kom. Maar ek wil vir jou sê, dit moet baie keer eers sleg gaan voordat dit goed gaan.
So ek is 'n optimist en ek glo dinge gaan verander. Jy sê vir my, sê Dawie, dis onmoontlik. Klink dit bekend? Dis onmoontlik. By God is niks onmoontlik nie. Daarom sal ek hierdie Bybel aan vashou. Ek en jy, hou vas aan hierdie Bybel. Ons kinders hoor ons. Kom ons spreek nie dood nie, kom ons spreek lewe. Hoekom? Lewe en dood is in die mag van die tong. En hy wat dit gebruik, Spreuke 18:21, sal die vrug daarvan eet. Ek hoop jy hoor my vandag. Ek weet jy is negatief, ek is ook. Maar weet wat, ek moet daar teen stry. Vlees, ek moet stry teen die vlees. Want jy sien, die dinge van die gees is belangriker as die dinge van die vlees, van die gees. Daarom wil ek vir jou sê, kom ons bedink die dinge van die gees. Dis waar dit gaan. Môre wil ek nog steeds die Here loof en prys. Al is daar load shedding, al is mense het ons deur beproewing gegaan, ek sal nog steeds die Here loof en prys. Want dis waar dit gaan. Die Here hou ons dop in slegte tye en hy hou ons dop in goeie tye. Daarom wil ek vanmôre vir jou bid en vir jou sê, right, ten spyte van wat gebeur, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek wil jou vanmôre aanmoedig, bid saam met my Here. Ek bid vanmôre vir 'n land wat korrup is. Ek bid vir 'n land, Here, wat in groot nood is en groot moeilikheid is. Here, maak hulle oë oop. Here, ons kom vanmôre omdat ons u nodigheid in hierdie land, Here. Help ons, Here. Help ons, Here. Help ons, Here. Dankie, Here, dat ons nog steeds ten spyte van alles net u kan loof en u prys. Help ons om 'n voorbeeld vir ons kinders te wees, Here. Sit 'n wag voor ons mond, Here. Is my gebed in Jesus se naam. Amen en amen. Nou ja, daar het jy dit op hierdie Woensdag. Tomorrow, I promise you, I'm going to do the service in English. Mag die Here jou wonderlik seën die dag. En weet jy, jou beste lê voor, man. Hierdie ding, ons gaan oor hierdie ding kom. Ons sal sterker daardeur kom. Want die Here is getrou in sy woord. Mag jy 'n geseënde Woensdag hê. Totsiens, tot 'n volgende keer.